Ons gesels vandag met die uitvoerende bestuurder personeelondersteuning by Intelligro, Tanya Potgieter. Tanya, landbou is die ruggraat van voedselsekerheid en ekonomiese groei. Waarom glo jy is dit so belangrik vir jong mense om landbou as 'n lewensvatbare en opwindende loopbaankeuse vir die toekoms te sien? Landbou is die ruggraat van ons voedselsekuriteit en ekonomie, maar dit is ook 'n bedryf vol geleenthede en vervulling. Dit gaan nie net oor boerdery nie, dit gaan oor innovasie, tegnologie, volhoubaarheid en gemeenskap. Met 'n groeiende wêreldbevolking het ons jong mense nodig wat vars idees, nuwe energie en baanbrekersvaardighede bring om die toekoms van voedsel te help vorm. 'n Loopbaan in landbou beteken om deel te wees van iets veel groter as jouself, om te verseker dat ons gesinne gevoed word, gemeenskappe floreer en die wêreld vorentoe beweeg. Wanneer mense die woord landbou hoor, dink hulle dikwels net aan boerdery. Watter ander diverse en moderne loopbaangeleenthede is daar in landbou beskikbaar? Vandag is landbou een van die mees dinamiese en diverse bedrywe waarin jy kan werk. Dit gaan nie net oor die produksie van voedsel nie, dit gaan oor die vorming van die toekoms. Benewens tradisionele en primêre boerdery is daar loopbane in landboubesigheid, gewaswetenskap, logistiek, finansies, tegnologie en selfs bemarking en kommunikasie. Moderne landbou word aangedryf deur innovasie. Ons het hommeltuie wat lande karteer, toepassings wat boere help om intydse besluite te neem en spesialiste wat werk aan volhoubaarheid en klimaatslim praktyke. So of jy nou passievol is oor wetenskap, besigheid, mense of tegnologie, daar is beslis 'n plek vir jou in landbou. Die landbousektor staar beide globale en plaaslike uitdagings in die gesig, van klimaatsverandering tot vaardigheidstekorte. Hoe kan die keuse van 'n loopbaan in landbou help met die volhoubaarheid van die industrie? Elke persoon wat by landbou aansluit, help om veerkragtigheid vir die toekoms te bou. Of dit nou deur die ontwikkeling van klimaatgefokusde praktyke is, innoverende maniere vind om opbrengste te verhoog of sterker verhoudings met boere te bou, mense is die hart van hierdie bedryf. Deur landbou te kies, bou jong professionele persone nie net hul eie loopbane nie, maar help hulle ook Suid-Afrika om voedselsekuriteit, transformasie en omgewingsuitdagings direk aan te pak. Landbou is meer as net 'n bedryf, dis 'n reddingsboei. Deur 'n loopbaan in landbou te kies, kies jy om gemeenskappe te laat groei, die toekoms te onderhou en 'n werklike verskil te maak. Moenie net werk soek nie, soek 'n doel en landbou sal jou albei bied. En dit was die uitvoerende bestuurder personeelondersteuning by Intelligro, Tanya Potgieter. Dankie dat jy vandag by ons ingeskakel het.